Goed, dit is tyd om te gesels oor die broer toer. En het is nou my voorreg om vir Benny, Reinald en Wilbrie Fourie te verwelkom. En hierdie is dan nou die splinternuwe Kyknet reeks wat een van die dae op die kassie te sien gaan wees. So goeiemôre Benny, Reinald en Wilbrie. Goeiemôre Elsa. En ek wil graag begin met hierdie perfekte kombinasie. Ek meen, ons sit met 'n akteur vir vermaaklikheidsdoeleindes om seker te maak daar is baie pret. Dan sit 'n mens met 'n dominee om seker te maak die dag word op die regte manier begin en dan nou seker ook afgesluit. En 'n sakeontwikkelaar wat 'n oogie kan hou wat die begroting betref, né, en die finansies. So, ek wil net hê een van julle, miskien al drie van julle, moet net vir my vertel van hierdie perfekte kombinasie en hoe julle so mooi by mekaar ook ingeskakel het, behalwe nou vir die feit dat julle ook broers is. Dit was my by verre maar net die goedkoopste opsie gewees. Om te laat werk is om hierdie ouens te vat wat nie die filmbedryf ken nie. Ek grap sommer. Kyk, ons is ons werke, maar ons is meer as dit. Ons is ons eerste boetie. So, is eintlik maar net my twee pelle wat saam met my op hierdie toer gaan. Ja, en ons gaan nou 'n paar ander vrae vra net om seker te maak julle is daarom nog, jy weet, pelle soos wat jy daarna verwys, want ek is seker daarvan 'n mens leer mekaar ook nog beter ken wanneer jy so 'n toer aandurf, maar ek wil graag weet hoe die idee van die broertoer ontstaan het. So, ek weet nie wie dit wil antwoord nie seker, maar Benny, kom ons begin by jou. Ja, ek het nou so liggies getik, so ek neem, want is my weer. Maar nee, kyk, so ek dink het, om so rukkie terug te vat, ons het nog altyd probeer om een of ander avontuur te gaan. Ek sê altyd, is een ding om op 'n vakansie te gaan, maar is ander ding om op avontuur te gaan. En wat toe gebeur het, is tussen Benny en Reinald Ching Chong Chala altyd vir wie die toervideoekie kan maak na die tyd. En toe het JJ Osborne, een van Benny se media vriende, gesien wat ons doen en hy het toe gesê, maar Benny, kom ons werk aan so type episode of so type program. En dis waar die broertoer nou maar basies ontstaan. Hy het aanvanklik vir my gesê, ons het 'n klein scootertrippie gedoen. En toe in Botswana in die panne. En toe het hy vir my gesê, ons kan nou 'n show maak, maar dan moet ek twee nuwe aanbieders saam met my kry om dit te doen. Sê vir my, maar dit maak is dit my boeties. En toe van daar af toe begin het my mooi loop. Ja. Reinald, ek wil nou sommer vir jou vra. Ek meen, want uit die aard van die saak, behalwe nou vir die feit dat dit nou glo die goedkoopste opsie was, wil ek net weer daai gesprekke wat plaasgevind het en toe julle drie as broers nou besluit het, maar ons gaan hierdie ding nou saam aanpak, was julle almal dadelik en onmiddellik aan boord gewees? Ja, Elsa, daar was nie, ek dink, daar was nie 'n split sekonde van twyfel gewees nie. Dit was toe Benny sê, luister, gaan ons dit doen, dis so, yes, ons doen dit. Daar was nie eers twyfel gewees daaroor nie. So, ons het van die begin af ingewees, van die begin af was ons super opgewonde. Daar was baie beplanning natuurlik wat in so 'n ding moet ingaan. Maar nee, daar was nie 'n oomblikse twyfel nie. En ek dink Benny was dalk so 'n bietjie bangerig gewees. Want hy ken die kamera en ek en Wilbrie ken glad nie die kamera nie. Maar ek dink hy het ons vertrou met hierdie ding en ons kon dit saam doen. En Wilbrie, waarna het jy die meeste uitgesien en hoe lank het dit julle geneem om hierdie proses te beplan? Ek dink die ding waarna ek die meeste uitgesien het was om nie net 'n gewone toerprogram te maak hier. En ons het toe 'n groot voorliefde van ons is om altyd een of ander kompetisie of 'n speelietjie in te werk in alles wat ons doen. En ek dink dit was vir my heel waarskynlik die grootste ding waarna ek het gesien het, was die ontwerp en die uitding van al hierdie uitdagings. Ek dink as jy kyk as dit nou kyk sal hulle sien in elke episode is daar 'n uitdaging en al hierdie uitdagings loop op om eventueel na te kyk wie is nou die ultimate toerbroer, want jy kry punte en daar's 'n redelike aggressiewe strawwe vir as jy Wel, dit klink baie interessant, so ek is seker daarvan julle het nou almal se aandag, maar daar's nog 'n hele paar vrae wat ek wil vra want ek wil later uitkom by so 'n paar stoeltjies wat julle miskien met ons kan deel. So bly julle net waar julle is en intussen kan jy dan ingeskakel bly vir die res van daai gesprek. Ek's Benny Fourie. Vir die konteks van hierdie show is ek boetie nommer 3 en die enigste een met 'n kontrak by Kyknet. Drie broers, drie motorfietse, 2.500 km.
Ons is nie motorfietsryers van formaat nie. Sodra ons iets te epic probeer maak, dan is dit die wêreld wat ons sê, "Hey, kalm neer, julle is nie so cool nie." Ons ref mekaar al op vir die laaste jaar oor hierdie uitdagings en wie gaan wen en wie gaan nie, nie so die eerste een. Dis 'n goeie avontuur. Hierdie is die lekkerste ding wat ons al ooit gedoen het. Die broertuur begin 5 Oktober, dinsdaande om 9:00. En daar het jy dit, 'n voorsmaakie van die sogenaamde broertuur op Kyknet, wat een van die dae dan nou begin. En ek gesels vanoggend verder met Benny, Reinald en Wilbrie Fourie, die drie broers wat deel vorm van hierdie toer. So weer eens welkom aan almal van julle. En ek wil nou, ons het nou uitgevind hoe die broertuur of die idee daarvan ontstaan het. Maar ek wil ook weet watter plekke deel van hierdie toer vorm, want julle het 'n hele paar plekke besoek. Ja, yes, dit was, ek het die voorreg gehad om saam met Wilbrie een aand het ons hierdie die route uitgewerk. En ons het maar begin in Drakenvel, daar by Mike Hopkins Motorcycles. En vandaar af is ons daar in die Cederberge in, Bidovallei, toe so ons Lambertsbaai se kant toe. Die hele Weskuspad opgery, Hondeklipbaai, Port Nolloth, toe ons die Namakwa Eco-route, wat so al met die Oranje rivier langs loop, het ons gevolg tot by Tempela. En toe van daar af is ons daar na Grabie se kant toe, Kamkiri, op na daai panne wat net so suid van die Galagadi is. En toe die toer geëindig by Askam. So dit was so 2500 km en ek dink by verre die meeste daarvan was grondpad gewees wat het natuurlik baie lekker gemaak het vir ons. Is dit uitdagend om so iets met behulp van motorfietsen aan te pak? Dit groot gedeelte is wat het ons op die motorfietsen gebly, ja. Ja, ek wil net sê die woord met behulp van is 'n baie sterk woord as dit kom by onervare motorfietsryers. Soos ons sê, ons is nie motorfietsryers van formaat nie, ons is maar geleer soos ons val. Ja. soos ons val. Maar dit het uitdagings en veral as jy nie gewoond is aan dik sand nie, is daar baie dik sand. En dan sukkel jy. En ons het 'n paar skouers en enkels op die pad gelos. Maar ek dink motorfietsry, een wat ek geleer het, dis 'n gevoel van vryheid wat jy nie in 'n kar kry nie. Jy naby aan die aarde, as jy verby ry, ry jy dit of jy nou wil of nie, maar ek nie saak waar jy verby ry nie, buite die masjien. En dit ongelooflik, soos ek sê, jy sit 'n ding wat om jy onder jou been basies en as jy oordraai dan doen hy dit net bietjie vinniger. So dit is ongelooflik. Nou wil ek vir elkeen van julle vra wat julle die meeste geniet het. So kom ons begin by Reinald. Wat was vir jou die lekkerste van hierdie toer? Wat het jy die meeste geniet? Jo, dit is 'n mondvol. Dit is drie lang weke wat ons bymekaar was. Maar ek sou sê, vir my was die lekkerste ding wat ons gedoen het, wel vir die begin was net om te leer motorfiets ry, nee, was my nommer 1 gewees. En dan om saam met hierdie broers van my dit te kon doen. Dis op kamera, dis agter kamera, dis in die aande in wat mens nog weer beplan aan die volgende dag. So goed, so daar's heeltyd iets wat mens saam doen. En dit was vir my, om saam met hulle dit te kon doen, was eintlik net vir my die lekkerste ding. Benny het dit so mooi gesê op 'n tyd, het gesê, ons doen dit eintlik nog altyd, hierdie keer gaan daar net 21 kameras saam. So dit was net, ja, om net saam met hulle dit te kon beleef en te doen, en die mooi van ons land net weer te sien. Julle, ons bly in 'n mooi land. Ek love hierdie plek. En ek het sommer by tye lekker, het my gemoed vol geskiet, oor hoe mooi dit is waar ons rondgery het. Ek was nogal beïndruk met die route gewees. Benny, wat het jy die meeste geniet? My sussie nie saam gegaan het. Ek geraak. Nee, sy mo, ek het daai ek sê verskriklik gemis op hierdie toer. Ons het 'n sussie wat 2 jaar jonger as ons is. Maar nee, ons die feit vir my was dit net ek ken hierdie filmwêreld, ek ken hierdie daai deel. Maar om my boeties so te sien voor die kameras ook en om hulle 'n bietjie bloot te stel aan daai speletjie en om te sien hoe hulle stelselmatig ook maar gewoond geraak het aan die kamera. Dit was verskriklik lekker. En dan net al die uitdagings, al die sport wat ons moes gehad het met soos regtig belaglike lawwe goed soos om met sulke sumo suits rond te hardloop in die middel van die woestyn en regtig nogal lawwe goed om te doen. Dit was regtig lekker. En vir jou, Wilbrie? Man, vir my was dit die lekkerste om elke keer te sien as Reinald begin huil oor 'n mooi diep oomblik. Nee, ek dink dit was vir my nogal, dis snaaks, dit was nie 'n lawwe lekker nie, dis eintlik 'n mooi lekker, want ons het ook in hierdie program redelik
probeer om kwessies wat vir ons na in die hart lê aan te spreek. So ons het in elke program om praat ons oor iets, het sy vaderskap, het sy balans in die lewe, het sy gaan groen. Nou dit was baie ons lekker om te sien hoe te midde van al hierdie avontuur daar ook hierdie diep oomblikke deurkom. En dis eintlik ja, soos ek sê regtig lekker om te hoop jy dra ook 'n boodskap uit in terme van hierdie temas wat ons aangespreek het. Benny, wat is julle sissie se naam? Marily, my innige simpatie. Dis al wat ek kan sê. Maar in elk geval, nee, ek is bly om te hoor dat julle so baie pret gehad het. En soos ek vroeër ook genoem het, ek is seker daarvan dat 'n mens mekaar altyd nog so 'n bietjie beter leer ken wanneer jy so iets saam aanpak. Dalk net in 'n netedop. As julle nou moet opsom rakende wat anders ons van hierdie reeks presies kan verwag. Wat sal julle uitsonder? Want jy het nou verwys na, jy weet, hierdie pakke wat julle aangetrek het en die pret wat julle beleef het. Gesondheid. Dalk net opsommend, jy weet, wat precies kan 'n mens verwag? Om dit op te som, dink ek, dit is basies 'n vermenging van iets soos iets tussen Top Gear, Voetspore, Survivor, Dude Perfect met 'n tikkie boerseke vrou aan die einde by. So as kykers Lis is 'n vermenging van daai klomp. En ek dink die lawigheid van die uitdagings. Ja, ek dink die lekkerste ding is dat gesin het kan saam kyk en opgewonde raak om self op 'n toer te gaan en self 'n of ander random stukkie sport equipment op te tel en te gaan speel. Ja. Ja, ek dink en as ek so 'n inkom hierso, ja. Ek dink vir my ook is bietjie op 'n dieper vlak ook dat jy en dit was die doel gewees van die begin af, dat jy bietjie daai mense wat jy lanklaas gebel het, daai broer of suster wat met wie jy skrap opgetel het, sal bel en sê luister, kom ons los ons geskiedenis en kom ons gaan geniet die lewe saam. Ja. En kom ons gee vir mekaar weet en ek dink ook baie sterk en weet dis nou dalk 'n kwessie, maar ook om manlike identiteit neer te sit. En dis nou nie, weet dis nou nie net testosteroon belaaide weet ons jag en ons doen al wat laf is nie, maar dat mens ook die geleentheid het om ja soos vergifnis, broederskap en dat mens die geleentheid het om om goeie te kan doen, want ons leef net een keer en ons mense is nog jonk, so mens moet die lewe geniet. Jy sien, dit is nou die voordeel daarvan om 'n boetie te hê wat 'n predikant ook is en 'n mens net ook so 'n bietjie op die regte pad hou. Maar jy weet wat, Reinald, op daai noot, ek meen dit wil vir my voorkom asof daar baie diepte ook in hierdie program waargeneem kan word. Maar is daar miskien 'n paar staaltjies wat jy met ons kan deel? Is daar iets wat jy kan uitsonder na aanleiding van iets snaaks wat gebeur het? Wat ons net so 'n bietjie kan vermaak. Die snaaks kom in by nommer 1 is ek gaan nou maar dit sê maar Benny het 'n manier, ons lag nog altyd vir hom af die kamera voor die kamera, so ons het gelees soos ons lag vir hom net vir 'n begin vir sy koonsla en wat hy sê in sy gesigsuitdrukkings. Maar ek dink die snaakse goed kom uit by die strawwe. Daar was altyd strawwe gewees. Jy moet verloor het moes 'n straf kry en daar was een straf. Ek dink is in episode 9. Moes ons vir Wilbury met marshmallow skiet in sy mond en met groot marshmallows, maar met ketties. En hy het so 'n motorfietsryk bril opgehaat en om sy gesigsuitdrukking te sien en hoe hy sy tong in sy hemel te vasdruk, want hy wil nie die ding moet uit sy keel afgaan nie. En dit daai afwagting het hy lekker te vir die weet, hierdie boeta nou klits met 'n marshmallow. Nee, daai was, ach, was snaaks gewees. Bobrie is verskriklik lief vir strawwe uitdink en so, maar hy is nie altyd lus om dit te ontvang nie. Ja, vir die mediese fondse verduidelik dat jy 'n wangfraktuur opgedoen het deur 'n marshmallow. Is daar enigiets anders wat Benny of Wilbrie kan uitsonder wat vir julle uitgestaan het miskien? Sonder om nou ook die aap by die mou te laat. Ja, ek dink vir my was ons het net hoe te sien hoe ons moet altyd goed, ons moet 'n paar keer ons goed bou. So met ander woorde moes ons bietjie ons motorfietse verander, het sy stellingjies aanbring, sy karre of dakkies of wat ook al. En dit was my nogals komies om te sien waarmee hou uitkom en dan ook natuurlik hoe ons planne in 'n besonderlike manier val. Dit was my nogals slag altyd. Ja. Nee, probeer net dink maar ek kan op by die mou laat met 'n of twee van hulle.
Wel, ek wil vra, wanneer begin die program precies en hoe laat moet kykers inskakel? Dinsdaagaande om 9:00 op Kyknet. Dit begin volgende week dinsdag. Families kan so lank seker maak hulle sit voor die TV dan. En dan is daar 'n klomp herhaalsendings wat deur die dag en so voort sal gebeur. En dan denk ek, het sal ook die catch-up of die TV Now beskikbaar wees. Maar ja, ons sal 'n klomp foto's ook oplaai onder my Instagram handle at Benny Book Film of onder at die broertuur. Wat ons sommer net 'n bietjie ekstra goeder sal deel. Mense kan 'n bietjie daar ook gaan kyk. Maar ag, ons hoop maar net mense kyk saam. En as hulle nie saam kyk en maak ons nie weer 'n show nie, maar dan gaan ons anyway aanhou toe. Dis goed om te hoor. Wel, die strawwe wat julle nou uitdink en waarna julle verwys het, ek wil nou net vra, dit is met ander woorde iets wat die hele familie of gesin saam kan geniet, nê? Maar die ou wat die straf toegepas word geniet dit nie so baie nie. Maar nee, ek dink ons het nie dis nie ek dink dit is vir my nog 'n belangrike punt gewees vir ons almal om 'n baie skoon program ook daar te stel. Dat mense te kyk pa saam met sy jongste laat tot sy oudste dogter kan kyk en 'n ma en daarmee saam. So nee, ek dink die straf is redelik skoon. Daar's een of twee wat rof was, daar's borsharde wax en so voort, maar ons sal maar sien hoe dit uitspeel, maar vir die res was dit eintlik 'n baie vriendelike straf as ek dit so mag stel. Goed, nee, maar baie sterkte ook daarmee. Dit klink vir my of julle nogal 'n hele paar verskillende gevoelens of emosies beleef het met al daai strawwe. En dan nou net vinnig om jou af te sluit. Wie is die kwaaiste boetie? Ja, Benny, want as ons nie luister vir wat die kameras moet doen of sê nie, of as ons nie... Ja, vinnig genoeg wegloop nie. Jy, kan ek dit gou vinnig? Hierdie is eintlik my kleintjie dood en my snaakse oomblik. Hierdie twee sal net aanhou praat. Hulle sal net aanhou praat en tot die kamera se kaarte sal opraak. Hulle gaan net aanhou praat. Hulle besluit nooit wie gaan wegloop op een of ander stadium nie. Of net sê, "Goed, dis al wat nou gaan ons 'n bietjie wegsit." Ja, Verheid moet jou basies sê, "Amen," dan weet nou Christus verby. Hy sal uitstap. So, dit was 'n uitdaging geweest om hierdie twee te kry om op te hou praat. So ek is heeltyd hier aan die einde van elke insetsel wat gaan. "Goed, dis nou dit. Baie dankie julle, kom ons gaan." Hoogstuurie. Weerie julle, maar baie dankie dat julle vanoggend tyd gemaak het om met ons hieroor te gesels. Ek wens ons kon nog verder kuier, want daar is nog 'n hele paar ander vrae. Maar baie sterkte ook en ons sien werklik uit na hierdie splinternuwe reeks op Kyknet. Baie dankie, is lekker saam. Goed, en dit was dan Benny Reinhold en Wilbrie Fourie wat vanoggend met ons gesels het oor hierdie nuwe Kyknet reeks, die broertoer, wat hy nou volgende week begin. Kom ons gaan groen.